Ja, yes, maar gisteraand, bekak hierdie pampoenspook om nou weer, oor dat ek vir julle daai staaltjie vertel het van Putin wat vir Merkel geterroriseer het met daai hond. Gaan hy te kere, ek sal nie eers dit fucking deel met julle nie, weet jy, dog ek so myself. Weet jy wat is 'n moerse groot probleem? 'n Moerse groot probleem. Om met 'n dom mens te engage. Jesem is 'n fok op. Want jy moet onthou, jy normale regdenkende mens met 'n gemiddelde intelligensie sien 3 of 4 of 5 dinge gebeur en jou brein sit die goed bymekaar en dan kom jy agter, maar my fok, hier is hierdie goeters is related. Nou as jy met 'n dom mens fucking de mekaar raak, dan moet jy nou baie mooi fucking verstaan. Jou heel eerste probleem is, hulle kan nie komplekse argumente voer nie. Hulle kan nie. Hy kan net op een ding fokus. As jy 3 of 4 elemente in het, is hy gefok. So, jy kan nie 'n sinvolle gesprek met so 'n persoon hê nie. Jy kan nie. Hy net fucking one track. That's it. Daai donder wat homself nou bekak het oor ek nou vir julle daai Putin staaltjie vertel het. Putin het op daai stadium geweet en vermoed dat Merkel het hom bevolk met die Minsk Agreements. Dink jy vir een oomblik aan daai Angela Merkel sal haar pote, haar fucking pote in die Kremlin sit nadat sy in die publiek verklaar het so 2 jaar terug dat die Minsk 2 Agreement was, hulle was nooit van plan om dit te implementeer nie, dit was net gebruik om Putin te bedrieg en hulle tyd te gee om Oekraïne te bewapen. Dink jy sy sal haar pote weer in die Kremlin sit? Not a fuck. Sy sal nie. Maar nou ja. Maar dit is die groot fok op. Jy moet altyd pas op as jy met 'n dom mens te mekaar raak hoor. Dit is 'n moerse uitdaging, want hulle kan nie 'n komplekse argument hanteer nie. Hulle kan net een element op 'n slag hanteer. Net een. Nou is daar weer ouens wat fok in die hop en 'n fokken is. Ja, kok is uit. Ou kan nou baie, jy weet, dit probeer rasionaliseer, maar die bottom line is dom is fucking dom hoor. Daar is nie pille vir dit nie. Jy's reg, Wiek. Jy kan nie eers 'n dom ou met bewyse oortuig nie. Ek het eerstehandse ervaring van dit, man. Ek wys die fucking foto's en stry met die foto's. Ja, jy sê hy kan nie, ek hoor presies wat jy sê. Fok.